Welkom bij Podletiek. In die volgende onderhoud-episode praat Podletiek met die Gyrofoon Initiatief. Die Gyrofoon Initiatief is een vereniging wat om beijver vir die bevordering van die filosofie en filosofische denken in Afrikaans. En vandaag in die atelier het ons vir Hercules Boshoff en Hans Pretorius. Welkom hier so julle. Baie dankie, lekker om hier te wees. Julle, kom spring so dadelijk weg. Wat is een Gyrofoon? Ja, Daniel, miskien moet ek maar begin, die naam Gyrofoon word afgeleid van die, dis nou maar die vertaling van Gyrofoon, die vriend van Socrates, die ou Griekse filosoof, wat na die orakel toe gegaan het, en vir die orakel gevraat nou, wie is die wijste man in Griekenland, en sy het toe nou gesê, wel, dit is Socrates, en dit is nou waar die verhaal eintlik van Socrates begin, wat julle een bykie kan gaan naslaan op een stadium, maar waarop ons naam dui is nou maar eindelijk dat die vriend van Socrates hom eindelijk aangespoor het om op hierdie tocht te gaan, wat toe nou opgeëindig het in wat ons noem vandag filosofie. Maar hoe ons nou op die naam besluit het, is dat so 2 of 3 jaar gelede, met die afskaffing van in baie vak gebiede op universiteit die geleentheid om dit in Afrikaans in elk geval mee aan te gaan, het ons toe nou daarop besluit dat ons gaan nou maar ons eie ruimte begin waar ons nog kan aangaan met die filosofiese denke in Afrikaans. So dit is maar in 'n opsomming wat het behels. Goed, so dan denk ek, natuurlijk, een volgende vraag is, wat precies doen julle? Wat is julle doelwitte, en as jy nou vir ons ideale wereld kan skets, as jy... Een platonische ideaal. Waantoe is ons op pad? Ja, die platonische ideaal, dit wat ons nie kan sien, maar wat ons nastreef. Verstaan ek dit reg? Die concept. As ek nou nie heeltemal nie neem, maar talk in breed trekke. Ja, wel goed, ek dink, jy weet, ons het nou maar gevoel dat dat filosofie het maar een staanplek nodig in een kultuur, en ook in een taal, en om dit nou te kwalificeer, moet die mense maar vraag, nou maar goed, wat doen filosofie en so aan, en breedweg beskryf, dit is nou maar dit, jy weet, daar word die mens geleer hoe om te artikuleer, om dinge deur te dink, oor dinge na te dink, en myns en siens is dit toch nodig vir enige taal, gekultiveerde taal, geskrewe taal en so aan, om maar op een vlak die filosofe binnen in die taal toch te verdra en staanplek te gee. So ons probeer nou maar vir onszelf die staanplek op een manier met allerhande initiatieve en goed bedrijf. So wat is die bronne van hierdie onverdraagsaamheid alles? Is dit maar, jy weet, mens wat al voel, nee, ons moet meer praktiese goeders doen aan die ene kant, is dit politisch aan die ander kant? Wat is die groot uitdagings waar die filosofie in Afrikaans in die gesig staar op hierdie stadium? Wel, ja, ek dink daar is dit nie eintlik, jy weet, om te sê die uitdagings wat filosofie in Afrikaans mee te doen kry, as een mens dit sê, die filosofie in Afrikaans het staan onder een bepaalde bedreiging, dan sê tegelijk ook iets oor die taal. Jy weet, wanneer die taal nie eintlik helemaal oopstaan tot filosofie nie, dan sê dit eintlik meer oor die taal en wat in die taal aangaan as oor die filosofie self. So ja, die probleem lê eintlik veel dieper net as ons ou paar oukies wat nou probeer filosofie bedryf. Die feit dat daar nie, jy weet, wye erkenning is vir die rol wat filosofie kan speel nie, dink ek, is die groter probleem. En miskien kan ons in hierdie podcast en in ander, jy weet, opsigte ook daartoe bydra dat mense se persepsie bietjie kan verander in hierdie opsig. So is nie dat julle bepaalde, soos so politiek is nou bietjie ideologies georiënteerd meeste van die tye, maar dis nie dat hierdie filosofie met 'n bepaalde ideologiese ingesteldheid is nie. As jy dat julle sê daar's 'n regte filosofie en verkeerde filosofie en dis julle wil ruimte laat vir filosofie in die algemeen in Afrikaans, verstaan ek dit reg? Wel, dit is noodwendig, jy weet, as 'n mens met meeste dinge te doen kry, vaardighede en so, en moet jy al die aspekte daarvan kan ontwikkel. En by ons ook, jy weet, een mens moet noodwendig die staanplek gee vir standpunte van verskillende, jy weet, ideologieë,
om teen mekaar gemeet te kan word, en binnen die filosofie probeer ons die gereedskap van mense gee om te sê, maar hierdie is die reëls van die spel, het is waar binnen ons met mekaar gaan redeneer en jy weet, oor jy weet dinge ver buiten die politiek, jy weet ander onderwerpe soos wat ons gaan sien in die podcast reeks, maar jy weet, die filosofie gee vir mense tenminste die gereedskap om oordeelkundige besluit op die einde van die dag te kan neem. Hans, as ek dan vir jou vraag kan vraag, wat was het wat vir jou aantreklik was aan die Garofoon initiatief? Wat was het wat, toe, jy weet, wat jou laat denk, hierdie is initiatief om aan deel te wees en om tyd aan te bestee en om regtige hartsaak te maak? Wel, ek denk, mens het maar altyd een sekere dispositie, jy word ook aangetrek tot filosofie, maar ek dink dit was die koördinate is geskep vir filosofie om om jou te verlei in die filosofie self, en ek dink daai tipe ruimte bestaan nie regtig in Afrikaans soos wat ons vroeger gesê het nie, en ek dink het was net bloot lekker om in jou taal bietjie om te gaan met denke self, en Wanneer op in termen van die verleiding nou, ek denk dis ook een goeie punt op te noem dat Hans en Hercules neem nou beide deel aan een initiatief wat hulle nou saam met Podlitiek in samenwerking, eigenlijk Podmedia, een reeks podcasts doen oor die filosofie in Afrikaans, met die Afrikaanse gehoor in gedachte. So, as jy nou na hierdie podcast luister en jy geniet dit, daar is een heel goeie kans dat jy dalk ook sal hou van so type oefening. So hou oogie oop, het behoort binne kan die volgende paar weke te begin verskyn. Ja, en die naam daar soos Onder die Boom, en juist met die idee van Val Plato as ek reg, en wat sy akademie Onder die Boom gestig het, as ek die geskiedenis reg ja, verstaan. Ja, hele paar bome daar op die Griekse eilande. So, ja, en kyk, dis maar, jy weet, soortgelyk, jy weet, die uitdagings van die tyd, jy weet, Socrates, waarna ons vroeger verwys het, was nou Plato se leermeester, en hy was ter dood veroordeel, en sy student Plato het nou met hierdie idee begin, as sy akademie begin, Plato se akademie, wat eintlik maar die grondslag is vir die Westerse universiteit, soos ons het vandag ken. So, jy weet, denke self het maar 'n verbintenis en 'n koppeling tot die filosofie. Een mens kan het ongelukkig nie vermy nie op een stadium, as jy jouself verdiep in enige studierichting, gaan jy op een stadium een filosofiese theorie raakloop. En soos Aristoteles maar gesê het, filosofie is die moeder van die wetenskap. So, dit is, jy weet, dit beklemtoon maar my punt wat ek vroeger gemaakt het, dat filosofie is maar nodig op sy manier. So, ek dink onbeskaamd stel ek die verkeerde woord, maar as mis 15 jaar terug gesê het, Afrikaans is onder aanval op universiteitskampus in Zuid-Afrikaanse mense, jy gesê, dit is een ver rechtse radikale stelling om te maak. Ek dink vandag kan ons met vrymoedigheid sê, dit is verseker so, dat Afrikaans onder aanval is by traditioneel Afrikaanse universiteite. Een gewone graadrichting soos LLB kan jy nie tot in die finale jaar neem in Afrikaans enige plek in Suid-Afrika nie, as ek reg is, tenminste enige staatsuniversiteit nie, as ek reg is, maar daar kan natuurlijk fijn nuances wees, of jy kan het nou met tolking kry, of jy kan het kry deur middel van afstand, wat nou ook al nie geval is, maar die gewone traditionele manier van onderrig vind jy dit gewoon net nie meer nie, en ek dink diezelfde is ook so vir kleiner en vir verskeie ander richtings. En natuurlijk is daar die gedachte dat die weet jy internationaliseer en om het internationale tale voorachting gegeven word en so aan. Maar ek denk ek self en baie mense wat soos ek denk, vind dit eintlik sleg, dat mens al die moeite gedoen het om een taal te ontwikkel as een akademiese taal en dan word sy hoorfunksies gewoon afgeskep. Dis my skrikwekkend om te denk dat daar so hard gewerk van 1902 tot 1912 om gelijke taalregte te kry, en jy weet, toe gelijke taalrechte uiteindelik gekry is, toe is dit nou soort van gevier en ontwikkel, en nou kom ons net weer op een punt, bykie meer as 100 jaar later, wat jy weer eens op een punt is, wat jy moet sê, kan ek asseblief my eie taal praat, hoekom is dit in elk geval iets wat ek voor moet vra, is dit nie maar net iets wat inherent so behoort te wees nie, vir alles dit taal is wat jy vermoed om homself akademies en filosofies uit te druk,
En ek dink in die opsig van die Afrikaner homself in die tyd van herleving, juist soos wat in die begin het het mooi gestel, omdat ons besef, ander mense gaan nie meer die ruimte vir ons skep nie, ons moet die ruimte vir ons self skep. Dit besef ek is meer een politieke opmerking, maar dit het toch sekerlik een groot impak op die filosofie. Sou jy saamstem? Baie beslis, ek dink, weet, een mens moet ook sê dat daar in die Afrikaans, jy weet, toch deur die jare baie initiatieve geneem is, al lang voor die krisis, jy weet, soos jy nou praat, 15, 20 jaar gelede, daar ontstaan al reeds een paar initiatieve, feeste en goed wat deesdaal, jy weet, baie suksesvol is en op baie vlakke functioneer, maar dit is, jy weet, en een mens moet dit bewonder en jy weet, waardeer, maar jy weet, die soos jy nou gesê het, daar is wel baie vakgebiede wat wel uitgeskuif is, en my bekommernis in termen van die filosofie is die type van artikulasie en die denke en die goed wat wat eindelijk onder die bedreiging staan om in die slag te bly, en wanneer dit gebeur, dan jy weet, verloor mense baie selfvertroue in die vermoë van die taal om eindelijk as 'n denkende taal te kan funksioneer, jy weet, en dan skaam mense hulle self eintlik dan vir die taal, en dit is eintlik 'n baie slegte situasie. Ek wil ook daarby aanheg, en ook nou terugverwijs na, toe ons vroeger gepraat het oor die nut van die filosofie. Ek denk dit is so, Afrikaans het hierdie behoefte, soos enige taal, maar eintlik na, om 'n denkende taal, 'n taal met hoër funksies te wees. Maar ek wonder toch, oor Suid-Afrika's posisie in die algemeen, is daar regtig daai denke teenwoordig, is mense besig om hul beleide en hulle idees regtig terug te vat na die basiese beginsels toe en te vra, as ek hierdie volgende goeie sê, pas dit in my wêreldbeskouing in? Wat is my wêreldbeskouing? Hoe sien ek my rol in die samelewing? En selfs vrae soos oor bestaan moraliteit en hoe weet ek wat's reg en verkeerd? Ek weet nie, ek wil eintlik julle pols hier oor al drie van julle, is dit vir julle die gevoel dat mense in Suid-Afrika neig om half hierdie dieper vrae te ignoreer, net in die oomblik vinnig op te tree? Ek weet, jy weet, jy kry Marxiste in Suid-Afrika wat nog nie Marx gelees het nie, en nog nie iemand gelees het wat oor Marx geskryf het eers nie. En jy kry communistiese partij wat baie vreemde idee selfs van die communisme het, nie dat ek ten gunste van die communisme is nie, maar wat ook snaaks idees in die verband het. So, is dit julle gevoel dat het, of is dit net ek wat so, wat hierdie indruk kry? Ek dink, dit is dalk nie noodwendig Suid-Afrikaanse fenomeen, ek dink dit is dalk wereldwye fenomeen, dat jy nie, ek weet nie of, as ek jou vraag recht verstaan, dat daar noodwendig sterk met die denke omgegaan word nie, of dat daar nie, dat die ruimte vir besinning dalk nie noodwendig teenwoordig is meer nie. Ek is nie seker nie, ek dink, die ruimte vir filosofie het definitief vir nou, ek dink, soos wat julle ook nou gesê, dat daar is een focus op die vakkundige kennis, met andere die technische kennis. En ek dink ook, dat as jy, as jy nou moet terugkeer na die Afrikaanse taal, as jy begin praat oor Wittgensteinse stelling, jy weet die grense van jou wêreld, die grense van jou taal, dat dit definitief implikaties het op jou ervaring van die werkelijkheid of jou wereldsbeskouwing, is dat as jy nie meer kan dink in jou taal nie, of as jy nie meer kan gebruik die woord krities in 'n beperkte sin, maar dat jy nie meer krities kan omgaan met die werkelijkheid in jou eie taal nie, dan begin dit nogal, ja, dit raak nogal kommerwekkend. En ja, ek dink dat ons filosofie as sulks dalk in 'n moeilike posisie sit. As mens met mense op die straat praat, dan is die gevoel gewoonlik, jy weet, die filosofe is daar wat in hulle hiervoor torings sit. Daar is geen meer, vir filosofie is nog geen meer praksis nie. Daar is geen, dis maar mense wat jy weet, daar filosofeer aan die een kant. En ek dink dat Dis toch bietjie kommerwekkend, en ek weet nie noodwendig wat is die pad voor en toe, hoe mens dalk so iets kan terugbring in iets, en dalk is iets soos hierdie podcast self is dalk goeie ruimte vir so iets om te gebeur, is dat, jy weet, mens praat met die mense daar buiten, en jy probeer inlei, en ja, ek...
Ja, ach, jy weet, ek denk altyd terug aan die woorde van een van die groot filosofe, Immanuel Kant. Daar word gesê dat hy dikwels in sy lesings gesê het, jy kan nie eintlik iemand filosofie leer nie. Jy kan hulle maar net leer om self te filosofeer. Mm-hmm. En ek self denk maar, elke mens is maar, jy weet, filosoof op hulle eie manier, jy weet, benadering tot die lewe en so aan, en ek denk in die jy weet in die vakgebied van filosofie is ons taak maar om vir mense te kan help om dit wat hulle wel beleef en hulle benadering teenoor die lewe te kan artikuleer op 'n duidelike manier en ook te kan nadink oor ander se benaderings en die gevolgtrekkings beginpunt natuurlik en die gevolgtrekkings daaruit te haal en dan tot 'n oordeel te kom. Daniel, vir my kan ek dit eintlik in die hand van twee voorbeelde beantwoord. So die aanvanklike vraag was hierdie gedagte dat daar hierdie vervlakking, hierdie Marxiste wat hulle self Marxiste noem, hulle weet niks van Marx af nie. My oupa was 'n professor in etiek geweest en in 'n stadium toe skryf 'n joernalis van die kampuskoerant iets oor sy handboek. En ek gaan hom toe, ek was so tweede jaar geweest, ek was 2012 geweest. My oupa was op daai stadium al lankal afgetree en hy sit in die ouer huis en die artikel het natuurlijk by hom uitgekom en hy sê toe nie, ach, dit pla hom glad nie, dis vir hom duidelik dat wie ook al die artikel geskryf het, nie sy boek gelees het nie. En daarby het hem self berus. Ander voorbeeld is, ek het onlangs te doen gekry met een student van die Universiteit van Pretoria, ook een luisteraar van politiek betekker, wat begin het om kunst te studeer. En hy het net een jaar kunst studeer en toe hy op en toe sê die rede daarvoor is, dat die kernvaardighede word nie meer geleer nie. Daar is die absolute vrysinnigheid van, jy kan nou maar, jy weet, wees net absoluut wie jy is, die kernoefenvaardighede, om te sê, hierdie is die grondslag, hierdie is die manier hoe jy een kwas moet vasthou. En as jy dit ordentlik kan doen, en jy is een meester daarmee, dan kan jy jou eie stijl uitdink. Picasso kon ordentlik realistische goed verf, en toe kon hy surreal geraak het. Want nou wil mense net, jy weet, hy kan nie gesig verf nie, maar hy wil een klomp kol op doek gooi en sê dat dit sekere betekenis. So ons vind een absolute vervlakking in vaardigheid, omdat mense bang is om standpunt in te neem. Mense is bang om te sê, hierdie is een wee wat gewerk het verlang, en dis iets om te leer. Begin by die kernvaardigheid, en sodra jy dit verstaan, dan kan jy oorgaan na jou eie manier toe. As mens kyk hoe guldes gewerk het in Europa deur die middeleeuwe, jy weet, jy William Shakespeare's paad handskoene gemaakt, en as iemand na hom toe gekom het om te leer handskoene maak, raai persoon vir 7 jaar by hom geblei in die huis, net om te leer handskoene maak. Die gevolg was dat jy regtig die kernvaardighede geken het, en dan begin experimenteer het, en ek voel deesdae in terme van, jy weet, ou wat homself 'n Marxist noem, wat niks weet van Marx af nie, hy innoveer van die begin af, maar hy innoveer sonder 'n basis, so eintlik maak hy my net droog, en so ver denke gaan, wat my betref, en die vervlakking, leid tot essentieel een vervlakking van die gesprek wat die mensdom met homself het. As NP van Wyk Louw sê, die vloei van gedagtes deur 'n samelewing is so belangrik as die vloei van bloed deur 'n liggaam, dan is daar nie nuwe gedagtes nie, want die aanvanklike gedagtes is nie geleer nie, so die standpunt waarop 'n mens moet bou het nooit gebeur nie, so die ou dink het iets niets ontdek, maar eintlik het Kant of Marx of wie ook al dit jare terug al uitgedink, of Plato of Socrates, of die ouens voor hulle, ja, dis maar een algemene opmerking. Maar dit bring ons eigenlijk terug na vorige punt wat jy gemaakt het, Hercules, oor die feit dat filosofiese denkskole in julle ruimte wat julle voorsien welkom sal wees, maar ook vergelijk sal wees met mekaar, en dat daar interaksie sal wees tot een regte oorweging is van die verskillende skole en so. Nou, ek het al gehoor dat mense sê, die ding van die wetenskap is, daar kan nie twee teenstrydige theorieë wees wat mettertyd met mekaar saam bestaan nie. Maar ek bedoel, jy kan die argument maak dat in die filosofie is daar die teenstrydige theorie is maar heel van die begin af gewees, Plato teenoor Aristoteles, wat eintlik 'n situasie wat nog nie opgelos is nie. Nou, ek dink dis 'n groot deel van die Suid-Afrikaanse politieke probleem persoonlik. Ek kan ook verkeerd wees. Is dat daar verskillende uitgangspunte is wat die basis vorm van uiteindelik politieke denke. Maar soos wat jy gesê het vroeër, dit nie geartikuleer word nie. Dat ons verskillende aannames het, maar ons nie eers kan by 'n gesprek uitkom nie, want ons kan nie ons eie aannames verstaan nie, nie eers die persoon wat waarmee ons gesels nie. So my vraag is, Hoe beweeg ons verby daai punt? Hoe kry ons mense om, en ek weet, dit is 'n verskriklike onredelike vraag om te vra, want ek dink enigiemand het regtig antwoord nie, maar hoe beweeg ons in 'n rigting van mense kry om regtig te vergelyk, om te dink oor wat hulle basiese idees is, en in die aannames te vind, en dit te vergelyk met mekaar, en dan te beoordeel op 'n sinvolle manier?
Wel, Daniel, ek dink dis eintlik baie eenvoudiger as wat 'n mens mag dink. En ek dink Aristoteles het dit mooi verwoord, jy weet, ek moes eendag voor 'n klas kinders staan en vir hulle iets sê oor filosofie, jy weet, 'n baie arm skooltjie en jy weet, ek sê toe vir hulle, weet julle wat's belangrik vir die res van julle lewens, waar julle ook opeindig, is om vir jouself te vra, jy weet, wat is die gelukkige lewe? En hierdie vraag is nie, jy weet, dit is net so tersaaklik vir die politiek as vir enige ander faktorein, en dit klink nou miskien 'n bietjie jy weet, oppervlakkig en so aan, maar jy weet, vir die bevolking dink ek ook, en om eerlik te wees, kyk, ons is nou maar nog 'n tamelike jong kultuur, ons is ook 'n jong land, en ons het nog baie onvolwassenheid eintlik in die manier wat ons gesprek voer. En ek dink ook, soos Paul genoem het, daai basis, om daai basis te lê, en ek, na my mening, is daai basis die vraag oor die goeie lewe en wat daarmee saamgaan, die goeie in elke aspek, daai voorbeeld van die handskoene, herlei mens ook op 'n manier na die vraag, wat is dit om te leer, jy weet, en om te ken, die kundigheid in die Germaanse woord, dit kom eintlik uit die Grieks uit gnosis, maar dit is ook, hou ook verband met die woord kan. Om iets te kan doen, moet jy dit ken. Ken, kan, kunde, al hierdie woorde het met mekaar, hou met mekaar verband. En ek dink daai aspek, miskien het dit ook iets met die tegnologie te doen, jy weet, ons woord spel nou vir ons die woorde, en ons ken nie meer nie, want ons kan nie meer nie. Ek dink dit is een van die probleme. So kan ek, excuse, net op hierdie punt inkom, was dit Rousseau wat gesê het, dat die mens essentieel die hele tyd homself verswak, want hy maak 'n instrument, en die instrument doen dan goeders, en eweskielik kan die mens dit nie meer self doen nie, so hy het die vaardigheid verleer tot die markt ek. As dit Rousseau was, ek nie precies seker nie, maar die voorbeeld dat hy gebruik het was 'n graaf, om te sê, mens kon altyd 'n gat gegraaf met 'n klip en met sy hande, hy kan dit nie meer doen nie, want tot mate hy hoef dit nie meer te doen nie. En ek hoor wat jy sê, daai ding van hy kan nie meer nie, maar sou die teenargument nie wees dat kognitiewe vermoëns vrygestel word om nou ander goed te doen nie, dat 'n mens konstant opbeweeg met funksies nie. As ons op 'n punt kom wat geen mens ooit meer ure en ure en ure op skool hoef te spandeer aan spelreëls nie, kan ons kinders leer om kode te skryf van 6 jaar oud af, en sou dit nie meer waardevol wees as om vir 'n kind te leer hoe om interessant te spel nie. Een rok en twee skoene, as jy gewonder het. Ja, kyk, ek dink dis 'n interessante vraag, want daar is definitief baie take wat ons baie bly is, dat ons het nie meer self hoef te verrig nie, en dat tegnologie ons daarmee help, maar die voorbeeld van taal is spesifiek vir my belangrik, daar is 'n direkte verband tussen die afname en die vermoë om te spel, en die toename in tegniek, en dit het te maak met die feit dat jy nie daai, Jy het nie daai, ek weet nou nie wat sy Afrikaans sê, daai muscle memory, om die letter te vorm, om die woord te maak, om daar uit te kap met jou, jy weet, uit te griffel daar op die papier, met die pen. Jou buiteltjie op die klip aan te gaan, ja. Ja, en daar is sekere goed, wat sekere, dink ek, jy weet, constante beoefening vereis, en ek dink taalvaardigheid is een van daai dinge, mens kan nie, jou denke, ek gaan so ver gaan om te sê, jou denke gaan ook afneem in gehalte as jy vir die basiese aspekte van die taal taalgebruik verleer. Ek dink, om aan te sluit daar, ek dink as mens oor spelling byvoorbeeld praat, en toe op die tegnologiese punt aan te raak ook, as jy oor spelling praat, kan jy ook begin praat oor syntaks. En as jy kan begin praat oor syntaks, kan jy begin dink oor denkruimte, of hoe jy denke formuleer. En as so iets aangehelp word deur 'n machine of so, dan dink ek betree mens nogal interessant definitief, maar ook moontlik gevaarlike terrein. Ek dink sodra jy begin praat oor taal en hoe die denke geformuleer word deur taal self, en dat as jy so iets in die hande van tegnologie los of rekenaar, dan ek dink dis dalk die punt waar die rekenaars ophou om vir ons te werk, en ons dalk begin werk vir hulle in 'n sekere baie beperkte sin, as 'n rekenaar nou bepaal hoe jy dink om deur jou taalfunksie af oor te neem. Ja, dit of 'n interessante terrein wees. Of ons werk vir onsself maar bemiddel deur 'n rekenaar, en ek dink dis dalk anders. Ek dink nie die rekenaar het
ontwikkel noodwendig type conspiracy, weet, om die menselijkheid oor te neem of so nie, maar ja. Ja, wel kyk hier rekenaar specifiek, dit is een baie interessante fenomeen, want die rekenaar is eigenlijk uitgevind as 'n wapen, en die, jy weet, ontwikkel in die Tweede Wereldoorlog met die Turing-machine en so aan. Rekenaarskerm kom uit van die radarskerm af. Hierdie goed is alles gebruik in die Koue Oorlog, inligting, heen en weer stuur en so aan, en dit kan baie maklik gebruik word teen ons. Jy weet, so waar jy nou sit en lekker klik en tekere gaan, is daar nou deesdae ook ouens wat hierdie algoritmes in goed begin inspan om dit teen ons self te gebruik. So, een mens moet sien, ek dink die Duitse filosoof Martin Heidegger het dit so gestel, jy weet, hier is een groot gevaar, maar in die gevaar lê daar altyd ook die redding. Maar mens moet ook sien, wat is die moontlike gevare? Weet, wanneer jy op jou reken, wanneer jy sommer links en rechts vir alles klik, jy weet, ek dink, mens het nie meer een sin vir verantwoordelikheid in die omgang met technologie nie. Ek dink, dis waar die probleem nie. Nou, dit is natuurlijk moeilijk om vir ure lang te filosofeer, maar ek wil die gesprek telk in een richting begin druk. Ek het een baie specifieke vraag aan julle, en ek weet dat in verskeie Europese syllabusse, kom ons kyk specifiek na Duitsland, is filosofie een baie groter deel van die skoolonderrig. Die kinders word gemotiveer om vir self te dink, en dat is bijvoorbeeld nie een vak soos rekenkunde nie, dat het bestaan het nie, dat het natuurlijk my leven aansienlik makkeliker gemaakt het, basis deurgaans, maar specifiek vir die 5 jaar van skool. En ek wil by julle hoor, waarom behoort een jong mens belang te stel in filosofie, en wat is die essentiële waarde wat die jong mens kan put uit die lees en groei, lees van filosofie en groei in filosofie? Ja, ek dink, jy weet, dit is filosofie is iets wat ek nou al gesien het, so met die studente waarmee ek te doen gehad het, mense wat nie noodwendig, jy weet, nou maar aangaan met filosofie nie, dit maar net as 'n universiteitvak vat, jy weet, is iets wat 'n mens bybly. Jy leer 'n sekere vaardigheid aan, jy leer, jy weet, om goed te kan, oor goed te kan besin, om oor goed te kan nadink, jy weet, en ek sê altyd vir mense, ek dink, wanneer jy eendag in die werksituasie kom, en jy sit in 'n vergadering, en jy weet, dinge word gesê, en jy weet, jy het half net die vaardigheid om te sê, nee, maar wag, kom ons stop net gauw hierso, kom ons dink net gauw oor wat hier gesê word, wat beteken dit, wat is die impak daarvan, so daar is aan die een kant een bepaalde vaardigheid wat jy aanleer, om te dink en die paaie van die denke, die methode, het letterlik beteken methode, methodos, beteken om op die weg te wees. Jy kan insien hoe iets, waar dit nou staan en waar hierdie ding gaan uitkom. So daai aspek is belangrik, maar ook om oorsigtelik in terme van, jy weet, verskillende velde te kan dink en hoe hierdie goed met mekaar verband hou. Want filosofie is nie so spesifiek nie, dit hou verband met 'n bepaalde aantal goed. En as jy in 'n sekere rigting opgelei word, kan jy sien, met behulp van filosofie, dit is hoe dit wat ek doen verband hou met dit wat daai ander ou doen. Ja, ek sal aansluit daarby. Ek dink eerstens om 'n basis te skep wat gesamentlik kan wees, of wat een of ander tipe gesamentlike strewe kan, wat buite byvoorbeeld net die tegniese kennis staan, aan te wakker. En natuurlik dan natuurlik die idee van die goeie te kweek, en het sal 'n gesamentlike goeie wees. Selfs al is dit nou om verskillende, jy weet, mens wil nou nie relativiseer en sê, daar is hierdie goeie en daar is daai goeie nie, maar ten minste die middelgrond te kry, of nie die middelgrond nie, maar liever iets te kry wat waar my saam kan bespreek wat die goeie is, of het nou van daai kant of daai kant gaan, en ek dink dis dalk iets wat jy nie gaan kry as jy op 'n spesifieke veld fokus, iets wat nie boe kan staan, wat die moontlikheid het om
verskillende velde te bedink in die eerste plek nie. Nou, ek moet sê, ons het nou aan 'n hele paar onderwerpe geraak, maar dit is so breë onderwerp, mens kan amper 'n hele podcast reeks op sy eie doen. En ons het presies dit gedoen. So, as jy nou luister na hierdie podcast en jy dink, "Jes, ek sal baie graag van hierdie goed meer wil hoor," asseblief skakel in by Onder die Bome, wat binnekort sal uitwees, ja, en dan kry jy dalk 'n idee van onder andere ons hele paar onderwerpe bespreek. Ons het gepraat oor vryheid, ons het gepraat oor geluk, maar ook dinge soos byvoorbeeld media, films en kuns. So as jy belangstel in hierdie tipe onderwerpe, as jy 'n bietjie meer filosofie in jou lewe wil inbring, onder andere om al die wonderlike uitkomste te bereik wat ons bespreek het, skakel gerus in vir Onder die Bome. Nou ja, dames en heren, alhoewel filosofie nooit gaan eindig nie, is dit ongelukkig tyd vir die episode om te eindig, maar ons nooi jou uit om deel te neem aan die gesprek. Los vir ons 'n kommentaar in die kommentaarafdeling op Marula Media. Jy kan ook vir ons 'n resensie op iTunes skryf, teken gerus in op iTunes en volg Podletiek op Twitter en op Facebook. Los ook gerus vir ons 'n resensie met jou klagtes en gedagtes.